En daar was 'n groot eier uitgedeel aan so op Central. Dit was lelik geweest. Die manne aso van the speech. Die manne het gehoor daar die comments aso in die skare in. Hoe sê die manne? Is reg, ons moet hy 90 gaan haal. As jy hulle vir ons in 1993 gegeer het. So is 'n reversal basically wat gebeur het daarso op die sentrale velde manne. So vir die manne wat nog nie weet nie, voor unification manne en net so na unification, toe ons begin om te speel teen spanne soos Dispatch, Park, Polisie, Crusaders hulle. En hy tyd manne, toe moes ons die eerste helfte, toe moes ons keer vir die 50. En die tweede helfte guys, toe moes ons keer vir die 100. Nou hier was 'n soortgelyke geval gewees wat Saterdag gebeur het, hierso op Central guys. Maar ongelukkig vir Dispatch kon hulle nie die 50 keer voor die first half guys. Dit was al reeds 50-0 gewees hier in die first half guys. En hier na die tweede helfte toe, die progress het 'n bietjie minder punte aangeteken. So die manne definitief wat hulle gekry om die 100 te keer daar so guys, maar hulle kon nie die eier breek nie. Dit was so moeilik gewees daar so vir Dispatch manne, my eier dan te breek.